Hulle sê vir my by 1.1 'n sekere voorwerp het kinetiese energie E wanneer 'n toename in spoed die momentum van die voorwerp verdubbel sal die voorwerp se kinetiese energie in terme van E gelyk wees aan dag jy nou vir ons die opsies. So by 1.1 Hulle sê ek 'n sekere voorwerp met 'n kinetiese energie E Ee so kinetiese energie of die formule vir kinetiese energie is 'n half mv kwadraat. Ons kinetiese energie is afhanklik van die helfte van die massa maal met die spoed gekwadreer. Dan dit is jou eerste ene waar ons sit met die kinetiese energie. Die tweede ene sê of die dit is die eerste ene is sekere voorwerp met kinetiese energie e. Dan by die volgende ene sê hulle vir my wanneer 'n toename in spoed, so die spoed het toegeneem. En wanneer 'n toernaam spoed die momentum van die voorwerp verdubbel. So ek het nou nie meer net momentum nie. Ek het nou 2 keer die momentum. So een of ander verandering in die spoed het gemaak laat ek die momentum van die voorwerp verdubbel. Dan as ons verder aanlees, sal die voorwerp se kinetiese energie in terme van E gelyk wees aan, dan gee jy hulle nou die opsies. So, klaargesien kinetiese energie word beïnvloed deur die massa en die snelheid. 'n Sekere dan het hulle vir my gesê 'n toename in die spoed van die 'n toename in spoed het toe die momentum gaan verdubbel. Ons weet die gewone formule vir momentum is m maal met v. Nou die massa het konstant geblei, daar sou dit niks verander nie, maar Dit moet met die spoed gebeur het sodat die momentum verdubbel. En die enigste ding wat hier met die spoed kan gebeur sodat die momentum verdubbel is as die spoed ook twee keer groter geword het. As die spoed twee keer groter geword het, het die momentum ook dan verdubbel. En die enigste manier dan moet ons nou gaan kyk hoe dit nou die kinetiese energie gaan beïnvloed. Die kinetiese energie is dan gelyk aan die helfte van m maar nou in plaas van die gewone v gekwadreer, ons het die spoed verdubbel. So ons het nou 2v gekwadreer. En as ons dan gaan kyk wat met die kinetiese energie gaan gebeur, die helfte van m het nie verander nie, maar nou sit ons nie net met 2v nie, ons sit met 2 gekwadreer sowel as v gekwadreer. So 2 word gekwadreer, v word gekwadreer wat beteken op die ou einde gaan ek sit met 'n half m mal met ek gaan net 'n malteken maak mal met 4 v kwadraat en ons het gesien as ek die spoed van kinetiese energie gaan vergroot dan gaan die kinetiese energie met die kwadraat van dit vergroot so dit wil sê hierdie kinetiese energie is nie meer net die gewone ek nie hy is nou 4 keer dit wat hy oorspronklik was. En as ons gaan kyk na die opsies, die regte antwoord is dan A. En A sê fmy die kinetiese energie is nou nie meer net 1 nie, maar 4e. Ja. Dan as ons aangaan na die volgende ene toe. By 1.2 'n Groot vragmotor en 'n klein motor is in 'n kop aan kop botsing. Nou, 'n kop aan kop botsing, 'n groot vragmotor en 'n klein motor. Ons is nie so seer gepla oor die grootte van hulle nie, maar ons sien 'n kop aan kop botsing wat beteken ons gaan of na Newton se derde wet moet kyk. As voorwerp A 'n krag uitoefen op voorwerp B, is die grootte dieselfde maand in oor geselfde rigting of ons gaan dalk ietsie van momentum moet doen. So dis al inligting wat hulle vir my gee, 'n groot vragmotor en 'n klein motor is in kop 'n kop-aan-kop botsing. Watter een van die volgende stellings is waar? So as ons gaan kyk by 1.2. Uh, 1.2 sê vir my, eerstens A en by ons sê vir my, die vragmotor ervaar dieselfde impuls as die motor. Nou, as ons gaan kyk na impuls. Impuls se formule is F net delta T is gelyk aan delta p. Nou die enigste ding wat 'n invloed kan hê op die momentum. Nie die momentum nie, skeksies. Enigste ding wat 'n invloed kan hê op die uh impuls sal dan wees jou nettokrag sowel as jou tyd. Aangesien dit kop 'n kop-aan-kop botsing is, kan ons sê die tyd wat hulle in die botsing betrokke is albei van hulle is dieselfde. En ons kan ook sê die netto krag wat die vragmotor sowel as die klein motor ondervind is ook dieselfde. Die rede hoekom ek sê hulle twee is dieselfde is as ons gaan kyk na Newton se derde wet. Newton se derde wet sê vir my dat wanneer voorwerp A 'n krag op voorwerp B uitoefen, is die grootte van hulle die krag dieselfde alhoewel dit in die teenoorgestelde rigting sal wees. So daarso sien ek dat by 1.2 A is my regte antwoord. Nou as ons gaan kyk na die ander opsies wat hulle vir my gegee het. Hulle uh, sê f, well, kom ek sê net A is die regte antwoord. Wat hulle by B vir my gesê het is die motor ervaar 'n groter krag as die vragmotor. Nou stel klaar gesien volgens Newton se derde wet, hy kan nie 'n groter krag ondervind nie. Die grootte van hulle kragte is dieselfde net in die teenoorgestelde rigting. Dan sê dit die vragmotor ervaar 'n groter verandering in momentum as die motor. Ons het op die oomblik nie genoeg inligting om regtig iets daaroor te sê nie en dan dée die motor ervaar die kleinste versnelling. Ons weet die versnelling is gaan 'n of die massa gaan 'n invloed hê op die versnelling. So met ander woorde, hoe kleiner die massa, hoe groter gaan die versnelling wees. So dée kan ook nie die antwoord wees nie dan as ons beweeg na 1.3 toe. Ons gaan hier by 1.3 uitkom. OK. By 1.3 sê hulle vir my die volgende. Hulle sê 'n bal met 'n massa m tref vir loodreg teen 'n spoed v. Onmiddellik na die botsing, so ons sien ons het te doen met 'n botsing, so dadelik dink ek daaraan dat hierdie dalk behoud van momentum of ietsies van iets iets soos dit gaan wees. Onmiddellik na die botsing beweeg die bal in 'n oorgestelde rigting maar met dieselfde spoed v. Soos in hierdie diagram hier onder getoon. En dit is baie lekker as jy so vir mense diagram gee want dit gaan die berekeninge net vir jou baie makliker maak. So 1.3. Ek gaan hom net vir myself gou teken. Daar is my muur. Ek het 'n bal met 'n massa m en ek gee dit 'n aanvanklike snelheid En dan na die botsing beweeg hy in die teenoorgestelde rigting. Alhoewel sy spoed dieselfde is, hy is nou nie in die teenoorgestelde rigting en net die feit dat hulle praat van dieselfde rigting of teenoorgestelde rigting, ek gaan dadelik my rigting vir myself aan, diso ek gaan kies na regs as positief, my oorspronklike rigting en dan die teenoorgestelde rigting gaan dan natuurlik negatief wees. Dan as ons gaan kyk na die vraag wat hulle vir my vra, watter een van die volgende verteenwoordig die grootte, so nie die grootte en rigting nie, net die grootte van die verandering in momentum van die bal. So jy gaan nie dadelik na die opsies gaan kyk nie, jy gaan kyk eers hoe jou som gaan lyk. Like. Nou as ons gaan praat van verandering in momentum, dit is delta p is gelyk aan mv finaal minus mv aanvanklik. Nou die massa het by beide van hulle presies selfde geblei. Dis nie laat 'n stukkie van die bal afgebreek het of by pap geraak of enigiets soos dit nie. So albei se massas bly dieselfde. Enigste ding by hulle wat wel verander het es as ons gaan kyk na die snelhede. Nou Lait het vir my gesê die spoed was oorspronklik v en die spoed na die tyd was ook v, maar waar die groot verskil inkom is die feit dat die spoed na die tyd in die teenoorgestelde rigting was. Wat beteken hy gaan 'n negatiewe waarde hê. So my 'n oorspronklike spoed of my oorspronklike snelheid was 'n positiewe waarde want hy's na die muur toe terwyl die tweede een wat in die teenoorgestelde rigting is, het dan 'n minus teken. So hiersoby V finaal gaan ek sê minus V en van dit af trek ek die massa maal met die oorspronklike V. Nou as ons hom gaan toepas, so ek gaan sit met minus MV minus MV en dan nou net so baie net al die wiskunde toe te gaan. As ons sê iets is minus -x minus -x dan bly ons oor met -2x. So as x sê minus -mv minus -mv dan sê dit eintlik met -2mv. Al wat die minus vir my sê is hierdie verandering in momentum is in die teenoorgestelde rigting of jy kan sê weg van die muur af of iets soos dit. So teenoorgestelde rigting. So hierdie minus verteenwoordig my rigting terwyl die 2mv verteenwoordig die grootte van die verandering in momentum en ons het gesien aan die begin van die vraag hulle vra spesifiek watter een van die volgende verteenwoordig die grootte van die verandering in momentum van die bal en ons soek nou die antwoord van 2mv so a was 0 wat nou nie reg is nie b was mv wat nie reg is nie, so is C moet dan my regte antwoord wees. So is C is my regte antwoord, my finale antwoord moet wees 2MV. Daarna sou ons aangaan na die volgende ene toe wat dan 1.4 is en 1.5. Hulle sê vir my die volgende inleiding moet gebruik word om vraag 1.4 en 1.5 te beantwoord en dan gee hulle nou vir my 'n sinnetjie wat ek nou eers na nou moet kyk. So let's say my 'n bal word vertikaal opwaarts vanaf 'n balkon 30 meter bokant die grond en dit word gegooi. So ons het vertikaal opwaarts, die balkon is 30 meter bokant die grond en dit word gegooi. Dit keer na 'n ruk na die goeier se hand terug. Ignoreer die effek van wrijving. So as ons gaan kyk al daardie inligting wat hulle vir my gegee het, So eerstens, hy word vertikaal opwaarts gegooi, so ek het 'n snelheid wat opwaarts gaan wees. Ek kan dit vir jou aanvanklik neem. En hulle het vir my gesê 'n bal word vertikaal opwaarts vanaf 'n balkon 30 meter bokant die grond gegooi. So daar is my balkon. En daardie balkon is dan waar het ek my balkon en hy is 30 meter reeds bokant die grond. Dan het hulle ook vir my gesê hulle gooi hom opwaarts, wat beteken Ek moet 'n aanvanklike snelheid hê, hy kan nie nul wees nie. Ek moet 'n aanvanklike snelheid hê en daardie snelheid sal dan opwaarts moet wees. Dan het hulle vir my gesê dit keer na ruk na die gooiers hand toe terug. So met ander woorde, hy het in die lug opgegaan en hy het weer afgekom en hy het op dieselfde plek geëindig. So as die persoon om van die bo af, kom ons sê, maar daar's die mannetjie en hy gooi hom vanaf bo af. So as hy hom van hierdie punt hier gegooi het, het opbeweeg in die lug, uit weer terug na die gooier se hand toegekeer. Nou daardie finale snelheid waar hy terugkeer na die gooier se hand, dit gaan presies dieselfde waarde wees as sy aanvanklike snelheid. Die enigste verskil is hy gaan in die afwaartse rigting wees. So ons kan hierdie punt A noem. Punt B ek pensie ek hou daarvan om by vertikale projektielbeweging vir hulle die verskillende plekke name te gee want baie keer raak mense mekaar as hulle die hele tyd net sê v0 aanvanklik of v finaal want daar's baie verskillende snellere waarmee jy eintlik kan werk. So ek neem met A, B en C, dan weet ek my snelheid by A was 'n sekere waarde opwaarts, die snelheid by B is 0 want dit is dan ook die plek waar ek my maksimum hoogte bereik. Hy kan nie hoor as daardie waarde gaan nie. En C is dan my finale snelheid, dis dieselfde grootte as die snelheid by A. Die rigting is al wat verskil, dit is net afwaarts. Iets om net in gedagte te hou. As ons praat van vertikale projektielbeweging, ons versnelling is 9,8 meter per sekonde kwadraat afwaarts en dit gaan altyd die waarde wees op planeet aarde se so 9,8 meter per sekonde kwadraat. Afwaarts dit gaan altyd wees wat my versnelling gaan wees as gevolg van gravitasiekrag. En nou kan ons gaan na die vraag of daai dit wat 1.4 eintlik vir my vra. 1.4 sê vir my as die grond as nul posisie geneem word, watter een van die volgende posisie teenoor tyd grafieke stel die beweging van die bal die beste voor? Nou, dis baie belangrik om te laat ons sien nou, hulle praat van die grond as nul posisie. Dit beteken as ek nou gaan kyk na hierdie die grond is dan waar 0 meter is. Hulle het reeds vir my aan die begin gesê hierdie voorwerp word 30 meter bokant die grond vanaf 'n balkon gegooi. So dadelik sien ek Ek kan nie sê my oorspronklike afstand of waar hy begin is 0 meter nie want die bal begin al reeds by 'n afstand van 30 meter bokant die grond en hy kom ook weer terug daarna toe. So as ons nou na die posisie tyd grafieke gaan kyk, gaan ek moet gaan kyk na waardes wat begin by 30 meter. Hy bereik dan 'n maksimum hoogte wat hoër as 30 meter moet wees en hy keer weer terug na die 30 meter. Hulle het nie vir my gesê die mannetjie het afwaarts op die grond gaan staan en daar sou die bal gevang nie. Hulle het gesê dit keer terug na die gooier se hand, wat beteken die gooier het op dieselfde plek bly staan. Dan as ons gaan kyk na die opsies by die grafieke En hieso gaan ek 'n bietjie meer detail na hulle kyk aangesien hulle dalk 'n toekoms vir ons ander een kan vra om te teken en dan is dit net baie goed om te weet wat die grafieke elkeen beteken. Nou as ons gaan kyk na A, sy aanvanklike hoogte is 30 meter. En dit is 100% reg want ons het gesien die aanvanklike hoogte begin by 30 meter. Dan beweeg hy 'n sekere waarde opwaarts na 'n maksimum hoogte toe wat meer as 30 meter is. Dit maak sin. Maar dan op die oënde sê hulle hy eindig by die finale snelheid van 0 meter. Nou daai sou net moontlik gewees het as die bal op die grond geval het. So daardie is die een scenario wat nie dieselfde is by hierdie ene nie want hy het vir my gesê keer terug na die gooiers hand. Hy het net vir my gesê iemand het op die grond gestaan en die bal gevang nie. Hy het gesê na die gooiers hand. So ons neem aan hy is nog steeds 30 meter bokant die grond. So A gaan nie die regte antwoord wees nie. Dan as ons gaan kyk na B. B sê vir my sy aanvanklike posisie is 30 meter, wat reg is want hy het sê hy het hom van die bok kon af gegooi. Hy gaan bereik 'n maksimum hoogte wat meer as 30 meter is wat ook reg is en aaneindig hy weer by 'n finale hoogte van 30 meter wat beteken hy het na nou die gooiers hand toe teruggekeer wat beteken B gaan dan my regte antwoord moet wees. Dan as ons gaan na C toe, C sê vir my die volgende. So C sê vir my hy begin by 'n hoogte van 0 meter. Hy haal 'n maksimum hoogte toe en hy eindig weer by 'n hoogte van 0 meter. Nou as hy dan eindig by 'n hoogte van 0 meter, hierdie sal net moontlik gewees het in een van twee gevalle. Of die bal word vanaf die grond gegooi, word vanaf 0 meter gegooi. Dit is een plek waar dit moontlik sou wees dat hy begin by 0 meter, hy gaan tot 30 meter en hy kom weer terug of Ons sou moes sê dat die balkon 'n ouke manier hoe hy dalk kon gewerk het is as die balkon as nulposisie geneem word. Maar hulle het nie vir my gesê die bal word vanaf die grond gegooi nie, hulle het ook nie enigins gesê die balkon is die nulposisie nie, so C is ook nie my antwoord nie. En D sou moontlik gewees het Alles sê vir my sy aanvanklike hoogte is 0 meter. Hy bereik dan 'n maksimum hoogte en dan keer hy na 'n negatiewe finale waarde toe terug. So 'n negatiewe hoeveelheid meter. Nou daai sou moontlik gewees het as hulle vir my eerstens so gesê het ons vat die grond as 'n nulpos of ons vat die balkon as 'n nulposisie of nog 'n plek waar dit kon gebeur is as dit verby die gooier se hand beweeg. So die gooier vang hom nie weer nie. Iemand anders onder hom vang hom. So verby die gooier se hand. So nie A C of D kan werk nie. So B gaan my finale waarde wees. Dan as ons aan gaan na 1.5 toe. Hulle vra vir my watter een van die volgende snelheidstydgrafieke stel die beweging van die bal die beste voor as die opwaartse beweging as positief gekies word. Nou, meestal van die tyd by hierdie tipe vrae sê word daar gesê dat 'n mens self kan kies watter wat rigting jy wil kies as positief of negatief. Jou onderwyser het heel waarskynlik vir jou of jy doen dit op hulle manier of hulle het vir jou 'n ekstra metode gewys wat jy kan gebruik. Hoe ook al dit sou wees, jy kan nie dit heeltemal so doen nie. Jy moet die opwaartse beweging as positief kies. Dit beteken, as ons onthou in die begin, Dit beteken my aanvanklike snelheid moet 'n positiewe waarde wees. My finale snelheid moet dan nou 'n negatiewe waarde wees. En daar waar hy sy maksimum hoogte bereik het, daar gaan my snelheid nou nul wees. So nou moet ons na nou 'n opsie gaan kyk waar ek begin met 'n positiewe waarde, ek eindig met 'n negatiewe waarde en hy moet deur die nul gaan van die nul is waar hy sy of die 0 meter per sekonde is waar hy sy maksimum hoogte bereik het. Die maksimum hoogte bereik. En as ons nou gaan kyk na die opsies, opsie A sien ek, hierso begin hy by 'n positiewe waarde dan gaan hy op in die lig, daar waar hy 0 meter per sekonde is, dit is waar hy sy maksimum hoogte bereik het en dan gaan hy verder na 'n negatiewe waarde toe. Nou as ons gaan kyk, ons gaan sê my aanvanklike snelheid moet positief wees, finale snelheid moet negatief wees en hy moet iewers deur die nul gaan, so A is die regte antwoord. B sou net kon gewerk het as hulle nie vir my die opdrag gegee dat die opwaartse beweging as positief gekies moes word nie. As ons die afwaartse beweging as positief gekies het, dan sou hy begin by 'n negatiewe, gaan deur 0 en dan beweeg na B toe. So die enigste ding by B is hult nie die regte rigting gekies nie. Dan by C, hulle sê hy is laat val, uit 'n maksimum snelheid bereik en dan het hy weer teruggekeer na 0 toe wat ons gesien het in hierdie geval is nie. In hierdie scenario is honderd net een plek waar hy die 0 meter per sekonde bereik het. En dese voorbeeld is hy begin by 'n positiewe waarde. Hy bereik sy 0 m/s, maar dan raak hy weer positief. So hy is nie besig om af te kom aarde toe na nou hy sy maksimum hoogte bereik het nie. Hy gaan nog verder boon toe. Dit sou net moontlik gewees het as ons byvoorbeeld kyk na 'n of ander ruimtetuig waar hy kom op 'n sekere punt in die lug en dan skop sy petrol in of dan is daar ekstra engines wat werk en dit laat hom dan verder in die lug opgaan. Ja, as ja, ons raak nou 1.6 toe, 'n bal word vanuit rus vanaf 'n sekere hoogte bo die vloer vrygelaat en hop of bonds 'n paar keer van die vloer af. Die posisietydgrafiek hieronder verteenwoordig die beweging van die hoppende bal vanaf die oomblik dat dit losgelaat word en dan sien hulle hy gee vir my so 'n skets. Nou, as ons gaan kyk na 'n hoppende bal en hy word vanaf 'n sekere hoogte vrygelaat. So ons begin by 1.6 en ek het heel eers 'n bal. Ek het 'n sekere hoogte, ek weet nie wat daardie hoogte is nie en wat gebeur is ek laat hom vry en elke keer dan bons hy so klein enjie boontoe. Natuurlik as hy gaan bons, hy gaan elke keer 'n kleiner hoogte bereik as wat hy voorheen bereik het want dit is maar nou dit is as ons dit gaan bond nou ek teken hom gewoonlik vir myself so dis maar net 'n visuele manier om dit voor te stel en baie kere sal mense sien dat die posisie tyd grafieke lyk like, baie of ten minste soortgelyk aan dit wat 'n mens geskets het so as ons gaan kyk na die grafiek ek sien hulle praat van 2 1 3 en 4 Nou, as ons gaan kyk hierdie ene wat hulle geskets het en die ene wat ek geteken het lyk nie heeltemal dieselfde nie. Die rede vir die verskil in hoe hulle lyk gaan wees oor die rigtings wat ons gekies het. Ek het in hierdie geval afwaarts gekies as positief. Dit wil voorkom op die grafiek wat hulle gevat het. Hulle het opwaarts gekies as positief. So ek gaan hom net so. So ek laat hom hier begin. Dan het hom opgevat. OK, dis ready. Akiraadste okay, skets nie, maar hy gaan iets lyk soos dit. Kan ek daai eene net wegvat? Laat ons dan eerder fokus op die eene wat hulle vir my gegee het. En ons sien hulle het gesê hulle laat val hom vanuit rus vanaf 'n sekere hoogte en dit sal dan hierso waar sy posisie 0 meter was wees. So dit is waar ons hom laat val het. So plek 2 is waar ons hom laat val het. Dan sien ons, hy gaan een keer Uh, wat dit lyk like of hy aan iets raak, dit is dan waar hy die eerste keer die grond tref. Dan het hulle gesê hy het 'n paar keer teruggebons, so hierso by nommer 3 net so maak. Hierso by nommer 3 is dit dan waar hy die eerste keer in die lug is. So eerste keer in lug. En dan by nommer 4 wys hulle vir my Dit is dan waar hy die tweede keer in die lug is. En die vraag wat hulle vir my vra is watter punt 1, 2, 3 of 4 op die grafiek verteenwoordig die posisie tydkoördinate van die bal op die grond. So daai is baie belangrik. Watter een verteenwoordig die bal op die grond as ligweerstand verontagsaam word. Nou, as ons gaan kyk na die opsies, ons het nou al reeds gesê nommer 2 is daar waar hy oorspronklik laat val is, toe hy nog nie 'n uh, sy posisie verander nie dis waar hy laat val is 1 was dan waar hy die grond getref het 3 was waar hy die eerste keer in die lug is en 4 was dan waar hy die tweede keer in die lug is so die 1 wat ons soek is die bal op die grond en die waarde daarso's was dan A wat dan nommer 1 is dit is waar hy die eerste keer die grond tref of waar die eerste keer die bal op die grond is dan as ons beweeg na 1.7 'n voorwerp beweeg met konstante versnelling In die rigting van versnelling en snelheid is dieselfde Dit beteken na die voorwerp en dan gee jy hulle vir my 'n paar opsies. Nou, die feit dat hulle sê daar is 'n konstante versnelling beteken dadelik ek moet daar moet 'n sekere of askus daar's 'n konstante versnelling beteken daar moet 'n spesifieke versnelling waarde wees. Dit moet 8 meter per sekonde kwadraat wees of iets soos dit. Want hulle sê vir my die rigting van die versnelling en snelheid is dieselfde. Nou beide versnelling en snelheid is 'n vektor. 'n Vektor het beide grootte en rigting. So ons weet die grootte van die versnelling is konstante stand. Ons wie die rigting van die versnelling en snelheid is dieselfde, dit beteken dat die voorwerp met 'n toenemende spoed moet beweeg. Want indien die rigting van die versnelling en snelheid teenoorgestel was, dan sou ons kon sê hy beweeg met 'n afnemende spoed. Want dit is byvoorbeeld as jy 'n rooi lig sien en jy slaan remme aan, jou kar se snelheid is steeds vorentoe, maar jou versnelling wat die brieke is, is in die teenoorgestelde rigting. Dan nomer C het 'n konstante spoed. As hy 'n konstante spoed beweeg, he, dan beteken dit my versnelling kon nie konstant wees nie. My versnelling moet dan 0 meter per sekonde kwadraat wees. En dan D wanneer hulle sê dat hy in rus is, dis ook nie moontlik nie want as hy in rus is, is my versnelling sowel as my snelheid nul of kan dit nul wees. So dit kan nie D, C of B wees nie. So my finale antwoord moet dan A wees. Dan as ons aangaan na nommer 1.8, ons kom nou 'n bietjie by die chemie, die organiese chemie om meer spesifiek te wees uit. En as ons gaan kyk na die vraag, hulle sê vir my: "Beskou die volgende organiese verbindings X, Y en Z." Nou, as ek na nou hierdie verbindings gaan kyk voorheen na die vraag toe gaan, weer eens ons doen dit terwille van die oefening baie volledig en vir die hersiening, kan kyk heel eers of jy vir elkeen van hierdie uh, organiese verbindings wel name kan gee. As met ons al ons name gee, ons soek altyd wat die funksionele groep is. Dit is byvoorbeeld die hidroksiel, die karboneel groep, goed soos dit. Ons wil ook weet aan watter homologe reeks hy hoort. Hoort hy aan die alkane, alkene, alkyne, alkohole, ketone, watter reeks hy aanbei hoort? En dan wil ons ook seker maak dat ons die nomenklatuur 100% reg het. Nou, hoe ek gewoonlik my nomenklatuur doen is ek doen hulle van agter af vorentoe. Maar jy kan natuurlik ander metodes ook gebruik. Jou finale antwoord gaan in elk geval dieselfde wees. So as ons nou die eerste een gaan kyk, heel eerste wat ek gaan soek is my funksionele groep. Nou, dit is nou byvoorbeeld jou koolstof en waterstof of 'n OH of iets soos dit. Dit soort van gaan sê met watter tipe molekuul ek mee te doen het. Nou, ek begin hier van die linkerkant af. Ek sien daar's 'n C en 3 H's. C H. Ek sien ook daar is 'n O H. Kyk, ek kan nou ongelukkig nie daai streepie ook highlight nie, maar daar is ook 'n O H. Daar is 'n O H. Nou, daar is As mens nou 'n bietjie later gaan na tersiêre vlak toe, dan is dit moontlik om meer as 1 funksionele groep in 'n molekuul te hê, maar op skoolvlak gaan ons net met 1 op 'n slag werk. So net die feit dat ek 'n OH gekry het, sê dadelik vir my, ek is besig om te werk met 'n hidroksielgroep en die homoloog reeks waarmee ek werk is 'n alkohol. Net die feit dat ek met 'n alkohol werk, sê dadelik vir my op die ou einde gaan ek moet sit met anol. Op die ou einde gaan ek sit met nul wat beteken ek werk met 'n alkohol hy sit op my tweede koolstof my langste koolstofketting is 5 wat beteken ek gaan sit met penta soos 'n pentagoon het 5 penta beteken daar's 5 koolstowwe maar hy is nog nie klaar nie daar was nog ekstra goed wat ook bygekom het nie net het ek op die tweede koolstof my hidroksilgroep gehad wat beteken ek sit met die alkohol as my homoloog reeks nie op my derde koolstof het ek ook nog 'n metielgroep gehad so dit beteken op my op my derde groep sit ek met metiel so ek sit met die organiese molekuul van 3-metielpenta-2-ol en dit was dan die formule of die naam vir Dan as ons gaan na A toe, ek gaan nou weer presies dieselfde doen. Ek vat hom weer van agter af. Heel eers te gaan soek ek die funksionele groep wat vir my gaan sê met watter homologie ek seker werk. So daarsoe het ek C en H hier in. So dit waarna ek soek sit hier. En dit is weer eens die OH. Die OH is my hidroksielgroep en dit beteken ek werk met 'n alkohol. So daardie kan ek op die ou einde sê, ek gaan sit met iets 0. nou ons soek weer eers die laagste nommers moontlik as ek hom die laagste nommers as ook die langste koelsof ketting. So as ek gaan kyk 1 2 3 1 2 3 4 dis nie my langste ketting nie. 1 2 3 4 5. Daar het ek my langste ketting. So nou nie almal highlight nie. Hierdie ketting hierso gaan my langste ketting wees. Nou omdat dit my langste ketting is, beteken dit weer eens ek gaan sit met penta want daar's vyf koolstowwe en ek gaan ook moet kyk soos ons gesê het laat ek die laagste moontlike nommerstelsel kan kry. Nou, as ek gaan kyk, ek vat hom hier van regs bo af. Ek het 1 2 3 4. So kom ons kyk of ons 'n ander manier kan kry. 1 2 3 4 5 dan sit hy op my tweede koolstof en 2 is natuurlik baie kleiner as 4 so ons gaan na die tweede ene moet kyk. So dit wil sê ek gaan sit met 20 want op my tweede koolstof het ek my al my hidroksielgroep wat beteken ek word met 'n alkohol. Dan ook omdat ek met 5 van hulle werk, 5 koolstowwe is my langste ketting, so ek sit met penta 20, maar dit was nie al nie, ek het ook 'n metielgroep gehad. En daardie metielgroep het op die derde koolstof gesit. So ek kan nou al klaar sien X en Y al lyk like hulle vir my anders, hulle is eintlik presies dieselfde tipe molekuul. Beide van hulle is 3-metielpenta-2-nol. Dan as ons gaan kyk na Z. Z se, o, oh Z moet ons nou weer die naam gaan kry. Dit raak nou 'n bietjie lank, maar ons gaan dit doen. Nou as ek gaan kyk, hierso sien ek koolstof waterstof koolstof waterstof. Hier sien ek sit ek met So nete 2 as hy akset met O en H. Nou weer eens, ek sit met OH, dit beteken dit is my hidroksielgroep wat beteken ek gaan sit met 'n alkohol. So dit beteken my finale gedeelte van hierdie molekuul gaan wees 0 want dit is 'n alkohol waarna hy kyk. Dan as ons gaan kyk na die langste ons soek die langste ketting 1 2 3 4. Dis nie die langste ketting nie. 1 2 3 4 5. So my langste ketting is weer eens 5. Ek soek nog steeds die laagste moontlike nommer. So as ek hom van bo af vat, 1 2 3 4 5, so dan gaan my hidroksielgroep op my tweede koolstof sit. Of ek kan hom nou ook van onder af vat. 1 2 3 4 4 is nou al te hoog vir my, so ek gaan eerder die 2 vat. So ek sit weer eens op my tweede koolstof met 'n alkohol Daar is 5 koolstowwe in die langste ketting en ons moet asseblief nie van hierdie metielgroep hierso vergeet nie. En daardie metielgroep het op my derde koolstof gesit. So ek het 3-metiel pentan-2-ol. Dan vra hulle vir my die volgende, so ons het nou genoeg oefening. Ons sien al drie van hulle is alkole. Al drie van hulle het presies dieselfde naam. Al lyk hulle anders, hulle name is presies dieselfde. Dan nou, vra hulle watter van hulle dieselfde uh name, ieie pak name en ons het gesien al drie van hulle het dieselfde naam, so my finale antwoord met WSD wat XYNZ is. Hey, dan gaan ons nou aan na 1.9 toe. Watter een van die organiese verbindingse onder het 'n struktuur isomeer? Nou, die volgende is baie belangrik om te onthou vir 'n struktuureisomeer. 'n Struktuureisomeer beteken die molekulêre formule is presies dieselfde. So die molekulêre formule is dieselfde. Dit beteken as een sê skoolstowwe het, het die ander eene ook ses skoolstowwe. As die een 2 Bromioon of bromet, dan die ander een ook twee brom. As hy een 'n chloriet het, dan die ander of 'n klor het die ander een ook 'n klor. So die molekulêre formule is dieselfde. Dit beteken die koolstowwe is dieselfde, die, die waterstowwe is dieselfde. Al die ander goed daarmee saam is steeds presies dieselfde. En hulle vra vir my watter een van die organiese verbindings hieronder het 'n is struktuurisomeer. So klaar gesê struktuurisomeer beteken die molekulêre formule is dieselfde, maar Basies die manier hoe ons hulle 'n naam gaan gee, gaan dit wees wat verskil. So as ons gaan kyk na opsie A, ek sien ek het twee koolstowwe. Ek sien ek het 1 2 3 4 5 kloor. Nou, as ons na hierdie 5 kloor kyk, maak nie saak waar ek hierdie enkele waterstof gaan sit nie. Dit gaan glad nie aan sy naam verander nie. Die eerste koolstof kan steeds 3 klore hê, maak nie saak watter kant ons begin nie, onthou ons wil altyd die laagste moontlike nommer kry en die tweede koolstof gaan nog steeds 2 klore kry. Dit maak nie saak waarheen ek daai waterstof skuif nie. Maak nie saak of ek hom hier na toe skuif of hier na toe, waar ook al nie, hy gaan presies dieselfde bly. Dan as ons gaan kyk na die volgende ene, B. Ons sien by B daar is net een broom. So, dit maak nie saak na watter posisie ek hom skuif nie. Die een, die koolstof waar die brom is, gaan altyd jou nommer 1 koolstof wees want dit is die dit is die gedeelte wat die molekuul sy naam gee. En dit sal altyd die laagste moontlike nommer hê. So jy gaan nie sê 2 bromo nie, gaan altyd 1 bromo wees want daar is net een brom wat jy kan gebruik. Dan by C het ons presies selfde net met 'n vloer. Maak nie saak waarın uit die vloer gaan skuif nie, sy naam gaan nog steeds presies dieselfde bly, want maak nie saak aan watter een van hierdie twee koolstowwe hierdie vloer is nie, ons gaan dit nog steeds noem een fluoroe en dit gaan wees een fluoroe uh oye nee, een fluoroe etaan. En dit gaan nog steeds dieselfde wees. Dan kom ons by D. D sien ons het twee broom. So dit wil sê as ons vir D 'n naam sou gee, Soos wat hy daarsop op die skerm is, sou hy weet 1 2 die bromoe eto. Maar net sê vir my op die eerste koolstof, sowel as die tweede koolstof, is daar elke keer 'n brom. Maar daar's nog 'n manier hoe ek hom kan gaan skryf. As ek hom op 'n ander manier sou teken, dan sou ek iets soos die volgende gedoen het. net om gou hierso klaar teken. Want as ons na nou die tweede ene kyk, ek het nog steeds twee koolstowwe, presies soos die D wat hulle vir my gegee het, nog steeds vier waterstowwe, nog steeds twee brom. Maar nou gaan sy naam anders lyk like, alhoewel sy molekulêre formule nog steeds dieselfde is. Want nou ek begin altyd met die laagste ene, so 1 en 2. So nou gaan ek sê 11 dibromo jetoen. En nou kan ek dit nou sê want beide die broom is op die eerste koolstof wat beteken ek gaan sit met 11 dibromoetaan. So alhoewel die naam, as mens so kan sê die naam verskil, daar albei van hulle steeds twee koolstowwe vier waterstowwe twee broom. So dit beteken die antwoord moet wees D. D is die enigste een wat 'n struktuur isomer sal hê. Dan die laaste een vir die veelvoudige keuse vra 1.10. Hulle vra vir my die kookpunt van 'n verbinding is die. Nou 1.10 is jy moet dood eenvoudig die definisiekie. As ons praat van kookpunt praat ons van die temperatuur waar sy dampdruk gelyk is aan atmosferiese druk. Ons praat nie van A waar die minimum temperatuur waarteen dit kook nie. Ons praat nie van B die maksimum temperatuur waarteen dit kook nie. Of C die gemiddelde temperatuur waarteen dit kook by alle moontlike atmosferiese drukke. Dit se bondvol, maar dit is nog steeds nie die antwoord nie. Die antwoord wat ek soek is D en ek weet D is die regte antwoord want ek het dood eenvoudig, ek ken my definisies. So eenvoudig so is dit. En dit is dan alles wat ons te doen het by die veelvoudige keusevraag.